As jy klein kindertjies by die huis het, gaan die nuwe normaal moontlik beteken, jy met jou eie virusparanoia hok slaan, om vir jou spruite 'n sin van normaliteit te help herwin. Die aktrise en televisieaanbieder Nadia Bekes moes baie vinnig aanpas by nuwe omstandighede en het 'n paar lesse om met ander ma's te deel. Ek was tydens inperking swanger. Ek het geboorte gegee aan my tweede seentjie en my eerste seentjie het 2 geword. So die afgelope jaar was vir my 'n baie interessante en onseker jaar. Daar is natuurlik baie dinge waarna mens uitsien as jy swanger is en een daarvan is 'n baba tee. En my vriendinne en my man het koppe bymekaar gesit en hulle het vir my 'n ry verby baba tee gereël. Dit was 'n groot verrassing en ek was verskriklik oorweldig deur die geleentheid. Ek was by die ginekoloog vir hospitaal besoek en toe ek terugkom van die hospitaal af, toe is die hele syfbaadjie versier met blomme en daar staan 'n rits karre voor ons huis en al my vriendinne is daar en soos wat hulle verby ry, het hulle hande skoon gemaak by 'n stasie en hulle die pakkie vir iemand gegee wat dit dan vir my gebring het en so het ek toen 'n klomp geskenkies gekry en kon almal op die einde tog deel in die opwinding van die geboorte van ons tweede seentjie. Na die geboorte van my tweede seentjie het my eerste seentjie 2 geword en wou ons so graag vir hom 'n partytjie reël en gee, maar dit was ook tydens inperking. Ons het baie min mense genooi, mense wat ons ken en vertrou en dit was klein en intiem, basies net familie en 'n paar vriende. Wat die kindertjies betref, het ons seker gemaak dat alles wat ons gebruik en alles wat ons by die partytjie het, baie skoon hou. So ons het softplay ingehuur wat sulke groot blokke is waarop die kinders kan klim. Die mense wat byvoorbeeld ballonne vir ons kom doen het almal maskers gedra en almal gesanitized. Ek het hulle ook bubbles gegee. Seker gemaak elkeen het sy eie bubbeltjie en die pakkies het name opgehaal sodat die kinders nie in mekaar se sweeties en dinge besig geraak het nie. En miskien was die partytjie wat ek vir my kind gehou het eintlik meer vir my om vir hom iets te kan gee, om foto's te kan hê om na die tyd na te kyk. En ek wil ook vir hom 'n mate van normaliteit bied in so 'n de mekaar tyd en dat hy kan eendag terugkyk na hierdie tyd en ag en sien ook dat hy nie ontneem was van enigiets nie. En ek dink ons kon dit binne perke regkry en dit het eintlik baie spesiaal gemaak want dit was baie meer intiem gewees. As ek nou kyk, sal ek dit verruil vir iets anders. Ek dink dalk nie so nie, want dit was spesiaal in hulle eie reg en ons sal altyd die herinneringe daarvan hê.